Lieve gemeente, genade en vrede van God onze Vader en die Heere Jesus Christus door die krachtige werking van die Heilige Geest. Amen. Willem en ek is bezig met een kort reeks oor ons jaarthema van integriteit. En verlede week het hy gepraat oor die behoeftes wat ons het. En onder andere gepraat oor ook daaroor dat ons hierdie behoeftes baie keer op gebroken plekken gaan probeer vervul. In die Journey program wat ons ook by hierdie kerk aanbied se terme, ons het 'n behoefte to be connected, to be accepted, to be affirmed, to be known and to be loved. Dit is God gegewe emotionele behoeftes, maar juist hierdie behoeftes van ons, wanneer ons op gebroken plekken gaan vervulling daarvan vind, laat ons eindelijk bij een plek kom waar ons disintegreer, waar ons juist nie integriteit het nie. En dan probeer ons dit, soos Willem gesê het, met vye blare bedek. Ek wil vandag verder praat oor die vraag, is daar mense wat regtig lief vir my is? As ons kyk na integriteit, is daar mense wat regtig lief vir my is? Jare terug het ek bietjie verder geleer in gemeentebou by Prof. Malan Nel van Tikkies en hy het vir ons een baie belangrike ding gesê wanneer ons preke moet maak. Hy het verwys na teks 1 en na teks 2. Nou teks 1 ken dominees oorwegend goed, want ons moet dit gaan oor hierdie teks, oor die Bybel. Ons moet die Bybel goeie exegese doen, skrif uitleg doen, die Bybel in sy konteks verklaar. Maar teks 2 is die mense met wie jy praat. Die kontekste, die tendense van hulle lewens. En teks 1 moet grondvat in teks 2. En ek wil vandag begin in die lig van hierdie vraag, is daar mense wat regtig lief vir my is? Wil ek begin en eers praat oor teks 2, oor waar hierdie vraag vir die eerste keer eintlik by ons ontstaan, of daar mense is wat regtig lief vir ons is. En dan eers gaan ons kyk na teks 1, wat die Here vir ons hieroor sê, sodat ons hoop en troos kan vind. So as ons dink oor hierdie vraag, is daar mense wat regtig lief vir my is, dan vat dit ons baie jare terug, afhangende van hoe oud jy is, na ons geboorte toe. Ons het 'n behoefte om weer na journey terme toe te gaan, to be accepted and to be loved, om nou maar net twee uit te sonder. En dit beteken onder andere dat ons 'n behoefte het om aan mense se liefde. Dit help nie, ek praat vandag net van God se liefde nie, en ek ignoreer die feit dat ons 'n behoefte het dat mense vir ons moet lief wees. Ons het 'n behoefte aan liefde in tastbare verhoudings, nie net met God wat ons nie kan sien nie. En dit gebeur lank terug al in die baarmoeder. Wanneer ons verwek is, is ons in ons ma se baarmoeder en ons voel daar geborge, ons voel daar waarskynlik geliefd en aanvaar. En nou gebeur die eerste traumatiese ding in elkeen van ons lewe. Ons word gebore in hierdie wêreld in. En nou het ons onmiddellike behoefte dat ons ma wat ons in hierdie wêreld ingebring het, in wie se baarmoeder ons so veilig is, ons veilig moet laat voel. Ons moet lief hê en ons geborge moet laat voel. In die Journey Manual staan daar, in many ways our mother awakens our infant soul by her caring touch, giving us the assurance that it is safe and good to be alive. So elkeen van ons wil graag ons ma, wat ons in die wêreld inbring, sien as veilig en betroubaar en as iemand wat regtig lief was vir ons en ons veilig laat voel het in hierdie wêreld. Die probleem is dat niemand van ons 'n volmaakte moederfiguur in ons lewe het nie. En die probleem is dat baie keer reg van die begin af is daar allerlei probleme wanneer ons liefde moet ontvang, wat veroorsaak dat ons onveilig voel en self ook nie liefde kan hou en liefde vir ander mense kan gee nie. Wat gebeur is 'n babietjie wat gebore word, protesteer. Ons het allemaal een keel opgesit, ek was een koliek baba gewees, jy protesteer, jy het behoeftes, en as daai behoeftes nie vervul word nie, dan kom daar een neerslagtigheid. Daar is protest, en dan is daar despair, en as in daai despair kan lei tot detachment.
dat as ek huil en daar word nie na my behoeftes omgesien nie, dan raak ek eintlik neerslagtig en ek trek terug, ek detach, ek raak heeltemal disconnected. Ek noem vir jou net 'n paar voorbeelde van moontlike dinge wat fout kan gaan, dit is ook 'n lys wat in die journey kursus is, wat dalk net vir jou 'n aanduiding kan gee van wat dalk in jou eie lewe 'n breuk al baie vroeg veroorsaak het, sodat die gevolg daarvan is dat jy sukkel om liefde te ontvang, te hou en te gee. Hier is nou natuurlik fiktiewe name. Die eerste geval wat ek hier noem is die van Christine. Christine se ma het baie goed gehad om te hanteer met Christine se geboorte. Een familielid is dood in een motorongeluk en haar ma het boonop postpartum depressie gehad en het baie moeilik gevind om regtig te bond met Christine. David is die volgende geval. David se pa en ma het erge huweliksprobleme gehad terwyl David in die baarmoeder was en net nadat David gebore is, is sy ouers geskei en het hy groot geword in 'n huis waar daar bekommernis is, waar daar pyn is en waar daar angs is oor hierdie egskeiding, 'n huis wat baie onstabiel en onseker was en vir David ook so laat voel het. Esther is ons volgende voorbeeld. Esther se ma was 'n enkel ouer, sy het gesukkel om te oorleef, sy het nie die middele gehad nie, en sy was ook bekommerd oor haar ouerskapsvaardighede, sy het nie geweet om vir Esther groot te maak nie, sy het heeltyd onsekerheid uitgestraal, want sy het gewonder of sy die regte ding doen. Volgende voorbeeld van dinge wat fout kan gaan is Frank. Frank se ma het hom nooit aangeraak nie, het hom nooit omhels nie. Het hom nooit gehug nie. Sy was emosioneel onstabiel en onvoorspelbaar. Frank het nooit warmte as 'n babietjie beleef nie. Grace is die volgende voorbeeld. Grace se ma was passief, het haar verwaarloos, het nie belang gestel in haar nie. Henk is die volgende voorbeeld. Henk se ma is weer die omgekeerde. Sy het hom grootgemaak as die center of the universe. Maar sy het hom laat dink dat alles net oor hom gaan. Sy het hom nie 'n oomblik alleen gelos nie. Maar eintlik was sy besig om vir Henk te kontrol, sodat Henk later vir haar moet nurture, vir haar moet laat veilig voel. Isabel is 'n volgende voorbeeld. Isabel het sy ma het haar fisies geskud wanneer sy huil. Haar fisies geabuse totdat sy stil gebly het. En Jake is die laaste voorbeeld. Jake se ma het in die korporatiewe wêreld baie lang ure gewerk en sy het moeg en uitgeput in die aand by die huis gekom en vir die eerste aantal jare het Jake haar omtrent nooit gesien nie. Dis alles voorbeelde van kindertjies wat toe hulle gebore is nie veilig laat deur hulle ouers veilig laat voel is nie. Die vraag is nou, hoe gaan ek weet of ek hierdie breuk in liefde beleef het en nurture beleef het? Want miskien het jy, leef jou ma nie meer om met haar te praat nie, of jy het nie regtig 'n bewussyn van hoe jy groot geword het nie. Ek wil vir jou twee dinge sê. Die eerste is, bid laat die Heilige Gees vir jou memories terugbring. Dit het met my gebeur en dit gaan nie daaroor dat jy jou ma moet bash nie en sê dat sy sleg en verkeerd was nie, maar dat die Heilige Gees sal vir jou prentjies uit jou verlede in jou geheue terugbring, sodat jy hierdie vraag kan antwoord of jy hierdie breuk beleef het. En almal van ons het tot 'n meerder of 'n mindere mate 'n breuk beleef. Die tweede ding wat ek vir jou wil sê is dat, alhoewel daar miskien nie noodwendig spesifieke geheue gaan wees van dinge wat verkeerd was nie, gaan ons dit in ons gevoelens agterkom, in ons emosies agterkom. Ons gaan byvoorbeeld afgestomp wees. Ek het verwys na protest, despair en detach. Dalk is jy heeltemal afgestomp van jou emosies. Dalk sukkel jy om liefde enigszins te ontvang, want jy het nooit dit van ma regtig gekry nie. En jy sukkel ook om liefde te gee. Dit is iets oor teks 2. Dit gaan oor die vraag, is mense regtig lief vir my? Ek wil jou nou nooi om te luister na teks 1, na die Here se woord en na die eerste 4 verse uit Jesaja 43. Die situasie hier is, die teks 2 van die hoorders van Jesaja is dat hulle in ballingskap is, hulle kry swaar, hulle is weg van Jerusalem af, en dan kom die Here en hy sê die volgende, hy sê, luister, so sê die Here wat jou geskep het, Jakob, wat jou gevorm het, Israel, moenie bang wees nie, ek verlos jou, ek het jou op jou naam geroep, jy is myne.
As jy deur die water moet gaan, is ek by jou. As jy deur die vuur moet gaan, dit sal jou nie wegspoel nie. As jy deur die vuur moet gaan, dit sal jou nie skroei nie. As jy deur die vlamme moet gaan, sal dit jou nie brand nie, want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel, jou redder. Ek gee Egypte as losprys vir jou, Kus en Seba in jou plek. Omdat jy vir my kosbaar is, omdat ek jou hoog ag en jou liefhet, gee ek mense in jou plek, volke in ruil vir jou lewe. Jesus ons Here, my gebed is dat U ons sal oortuig van U ontzaglike liefde vir ons en dat U vir ons herstel sal bring en ook vir ons sal help om hierdie vraag te antwoord, is mense regtig lief vir my? Amen. So, wat beteken hierdie teks 1 binne teks 2 wat ons nou na gekyk het? Die eerste ding wat ons hier hoor is die Here sê, luister, so sê die Here wat jou geskep het, Jakob, wat jou gevorm het, Israel. So God kom hier en ons hoor die stem van 'n ouer. Dit is soos wat Willem verlede week ook gesê het, God wat die mens kom opsoek, wat sê, Adam, waar is jy? Hier kom God wat ons Vader is en ons hoor sy stem in ons lewe en hy soek ons aandag. Hy sê, luister, so sê die Here. Dis 'n stem binne in ons pyn. En hy sê, so sê die Here wat jou geskep het, Jakob, wat jou gevorm het, Israel. As mens dink aan jou ouers, dan het hulle jou op 'n manier geskep en beslis gevorm. Deur hulle intimiteit is jy geskep, alhoewel ons nie lewe kan skep nie, dit is net God wat dit gee, maar ons ouers het ons verwek en ons is in ons omstandighede deur ons ouerskap en ek het vandag spesifiek oor ons ma se rol in ons lewe gepraat, is ons gevorm. Maar nou kom God hier as 'n ouer figuur, as 'n pa of ma figuur en God sê vir ons hier, luister, so sê die Here, wat jou geskep het, Jakob, wat jou gevorm het, Israel. Hierdie woord wat gebruik word vir vorm het te maak met ons ontwikkeling, hoe ons gevorm is, maar dit het ook te maak met ons skepingsproses en hoe God oor die mens dink. Dit is dieselfde woord wat in Genesis gebruik word, in Genesis 2 vers 7, waar God die mens vorm uit die klei van hierdie aarde. Dit is vir my so wonderlik, dat God skep alles deur 'n woord. Hy sê net 'n woord en dan is daar plante en diere, maar wanneer hy die mens skep, maak hy sy hande vuil. Wanneer hy die mens skep na sy beeld en gelykenis, dan vorm hy ons na sy beeld en gelykenis uit die klei van hierdie aarde. Dis soos wat Psalm 139 ook sê, het my aan mekaar geweef in die skoot van my moeder. En dit is daai God wat ons geskep het, wat ons gevorm het, wat nou sê, ek weet waarin jy is, en nou moet jy na my luister. En is opvallend dat hy sê, luister, so sê die Here wat jou geskep het, Jakob, wat jou gevorm het, Israel. Hierdie term Jakob en Israel kom 13 keer in Jesaja voor, en elke keer op die uitsondering van een, met die uitsondering van een geval, in hierdie volgorde. Jakob se naam, want 'n naam is baie belangrik vir die Jood, beteken hakskeen, gryper of bedrieër. Maar Israel beteken prins saam met God. So God vat 'n mens wat bedrieglik opgetree het, wat met hom geworstel het, wat sy eie planne gemaak het, wat ook in 'n gebroke situasie gebore is, waar hy sy ma se witbroodjie was en sy pa het weer Esau sy boetie as 'n witbroodjie gehad, baie gebroke huis. En God kom en hy vat hierdie bedrieër vir Jakob en hy vorm hom tot Israel wat beteken prins saam met God. En dit gee vir ons hoop. En kyk waar begin hierdie gesprek van die profeet met die mense in ballingskap. Luister, so sê die Here wat jou geskep het Jakob, wat jou gevorm het Israel. Moenie bang wees nie. Ek verlos jou. Ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. Waar begin hy? Hy begin binne in ons emosie. En onthou jy, ek het gesê dat ons sal weet of ons liefde, of ons goeie koestering gehad het deur ons maas, en of ons regtig kan glo dat mense ons lief het, deur wat ons op emosionele vlak ervaar. En daarom is het vir my so belangrik dat die Here hier kom en hy begin in ons emosie. Wanneer ons nie veilig was as klein babietjies, dan word ons bang groot, ons word onseker groot met daai protes,
die despair en die detach, want ons is bang, ons voel onveilig. En nou kom die Here en hy sê, moenie bang wees nie. Ek verlos jou. Ek gee vir jou uit genade wat jy nie self kan gee nie. Dis wat verlos beteken, wat drie keer terloops in die eerste vier verse voorkom. En dan sê die Here, ek verlos jou. Ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. So, hou jou Bybel oop, kyk saam met my na hierdie verse in Jesaja 43. Maar die Here sê, ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. As iemand verlos word, hierdie woord lossing wat hier gebruik word, het te maken met een slaaf wat vrygekoop word, of met Fatima vir Boas wat vir Rut getrou het, hy was haar losser gewees. Maar hierdie beeld is baie meer intiem as dit. Hierdie is een ouer wat oor sy kind praat wat verlos word. Want die Here sê hier, ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. Wat die Here hier sê is, ek behoort aan hom. Ek wat dalk nie voel ek behoort nie, omdat my kinderlewe gebreke gehad het. Voel ek nie, ek behoort nie, ek voel disconnected. Kom die Here en sê, wacht een bykie, jy is my kind. Ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. Dis wat in Heidelbergse Katechismus Sondag 1 staan, ons enigste troos in lewe en sterwe, is dat ek met lichaam en siel, nie om myself nie, maar om my getrouwe saligmaker, Jesus Christus, behoort. Ek behoort, die Here sê, jy is myne. En dan sê hy, hier in die tweede vers, as jy dier die water moet gaan, is ek met jou. Dier die riviere, hulle sal jou nie wegspoel nie. En as jy dier die vuur moet gaan, sal het jou nie skroei nie. En die vlamme sal jou nie brand nie. Waaroor gaan dit? Dit gaan in die eerste plek oor oordeel en oor die uiteinde van ons leven wat ons die meeste vrees, namelijk die dood. Water en vuur is symbole van Godse oordeel. Denk maar aan Noach en die ark waar water het teken was van Godse oordeel. Denk aan die Israëlieten wat deur die Rooi See getrek het. Die see was het teken van oordeel daar. In Openbaring is die see ook het teken van oordeel. Maar vuur is uiteindelik die einde van alles, soos wat 2 Petrus 3 vers 10 sê, dat die elemente sal brand en alles sal vergaan. So wat die Here hier sê is, selfs in die eindoordeel gaan ek met jou wees. Moet jy nie bang wees nie, ek verlos jou. Maar meer nog, in die Hebreeuws se term wat hier gebruik word, beteken dit eintlik wanneer jy ook al deur die water moet gaan, wanneer jy ook al deur die vuur moet gaan. Dit het nie in die eerste plek en net te maken met 'n eindoordeel oor my lewe nie. Dit het te maken met elke dag se pyn, die trane, die water waardeur jy moet gaan en die riviere wat jou as het ware wil wegspoel. En die vuur waardeur jy gaan. Dat die Here sê, moenie bang wees nie, ek verlos jou. As jy deur die water moet gaan, is ek by jou, die rivier, dit sal jou nie skroei nie. Ek gaan met jou wees, in die swaar van elke dag. Pas op vir prosperity gospel. Die Here beloof ons nie, dat ons nie deur die water, nie deur die vuur sal gaan in hierdie lewe nie. Dit kom in elkeen van ons lewe, maar wat hy sê is, ek is by jou. So vir die eindoordeel is my saak reg as ek binne in Jesus is, as ek die Here aanneem, as ek my toevlug by hom soek, en verder sê hy, ek sal binne in die swaar van hierdie lewe, wanneer jy ook al daardeur gaan, sal ek by jou wees. Maar weet julle, het gaan nog veel verder as dit. Hier is iets wat net amazing is as jy dit raak sien. En dit lê in teks 2 van die mense wat hierdie gedeelte vir die eerste keer gehoor het. Wat se water en vuur is hier van sprake? Dis die water en die vuur van 'n volk wat in ballingskap is. Dis die water en vuur wat veroorsaak is deur eie toedoen. Dis die water en vuur, die gebrokenheid en die sonde en die pyn wat veroorsaak is deur die mens self. Ons hoor het so duidelik, net in die volgende verse, of vers 8 en 9 van Jesaja 43, laat my volk hierin kom, die volk wat blind is sal het hulle oë, wat doof is sal het hulle ore. Jy sien, hierdie volk is geestelik blind en doof. Hulle veroorsaak die water en vuur in hulle eie lewe. Hier in vers 24 sê die Here, inteendeel, jy het my belas met jou sonde, jy het my moeite aangedoen met jou oortredinge. En dis die wonder van wat ons hier sien. Die Here weet dat ons sonde doen. Hy weet van ons vye blare, dat ons skuld wil bedek. Hy weet dat ons gaan troos soek op gebroke plekke. Hy weet van water en vuur wat ons self veroorsaak. En nou kom hy en hy sê, binne in hierdie water en hierdie vuur, wat ek weet, jy self veroorsaak, is ek met jou.
Ek weet ons veroorsaak nie alles in ons leven self nie. Baie is ook deur 'n gebrek aan nurture van ons maas af. Maar dit is my punt hier, die wonder dat die Here verlos net uit genade. En is hier waar die kruis van Jesus inkom, dat hy sê, ek verlos jou, ek het jou op die naam geroep. En selfs waar jy water en vuur vir jouself veroorsaak, kom verlos ek jou. En daarom kan jy binne in my, as het ware, en hieroor gaan ons nog meer praat, as jy baarmoeder ingaan, jou skuld bely en vergewing van sondes kry. Want, hy gee die motivering, hy sê want in vers 3, want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel, jou redder. En dan gebruik hy vir die derde keer hierdie woord vir verlossing. Hy sê, omdat jy vir my kosbaar is, omdat ek jou hoogag en jou lief het, daarom gee ek, dis vers 4, maar net voor dit sê hy, daarom gee ek Egypte as losprys vir jou. Die derde keer wat hy hierdie woord verlossing gebruik, ek gee Egypte as losprys vir jou. Waarom? Want die onverstaanbare is hier. Vir mense wat hom verwerp, vir mense wat water en vuur self veroorsaak, of vir mense wat deel is ten minste van 'n mensdom, wat al die gebrokenheid self veroorsaak het, kom die Here en sê, omdat jy vir my kosbaar is, omdat ek jou hoog ag en jou lief het, gee ek mense in jou plek, volke in ruil vir jou lewe. Dit is die evangelie van genade, wat die Here net oor ons uitstort. En wanneer ons dit besef, dan besef ek, die Here het my regtig lief. Dat in spite van my sonde, en juist binnen in my sonde, kom hy en hy betoon genade aan my. En dan weet ek, hy het my regtig lief. En dan kom sy liefde soos 'n fontein in my. En dit stel my in staat om ander mense ook lief te hê. En soos wat hy my vorm, sien ek ook opregte liefde van ander mense in wie hy ook woon raak. En nou kan ek die vraag antwoord, daar is mense wat my op 'n goddelike manier regtig lief het. En die Here bring hulle ook op my pad en daar kom herstel in my lewe. Kyk hoe eindig hierdie Jesaja in Jesaja 66. Hy eindig met 'n skrikwekkende prentjie. Hier word gepraat van Jerusalem waar binne die mens veilig voel en nie moet ons dink aan die nuwe Jerusalem en ons wat deel is van 'n nuwe Israel. En hierdie prentjie eindig op 'n verskriklike plek. Mense wat God se genade en sy liefde, en dis die krag van sy genade waar hy kom en sê ek verlos jou, net bly verwerp het. Hulle eie heil bly soek het los van die Here. En hierdie prentjie is skrikwekkend in vers 24 van Jesaja 66. Wanneer hulle uit die stad uitgaan, sal hulle die lyke sien van die mense wat hulle teen my verset het. Die wurms wat aan hulle vreet sal nie vrek nie en die vuur waarin hulle brand sal nie geblus word nie. Hulle sal iets afgryslik wees vir al wat leef. Moenie die genade van die Here verwerp nie. Dit klink so 'n eenvoudige ding om te sê, maar dit is so belangrik. As jy die genade van die Here verwerp, is daar geen genade oor nie. Maar vir die wat in hierdie mag van sy genade wil instap, wat hoor dat hy sê, ek het jou op jou naam geroep, jy is myne, jy is my kind. Ek het jou nog baie liever as wat 'n ouer ooit 'n kind kan lief hê. Hoor hoe eindig hierdie verhaal. Jesaja 66 vers 10. Wees bly saam met Jerusalem en juig saam met haar, almal wat haar lief het. Wees vrolik saam met haar, almal wat oor haar getreur het. Julle sal aan haar drink totdat julle genoeg het, totdat julle veilig voel. Julle sal drink van die oorvloed wat sy het en dit geniet. So sê die Here, ek laat vrede na haar toe aankom soos 'n rivier. Ek laat die rykdom van die nasies na haar toe stroom. Julle sal aan haar drink, aan haar bors gedra word en op haar skoot getroetel word. Soos 'n moeder haar kind laat veilig voel, so laat ek julle veilig voel. Julle sal veilig voel in Jerusalem, julle sal dit beleef en julle sal bly wees en julle sal nuwe lewe kry soos groen gras wat uitspreek. Die Here is nog steeds besig om ons te vorm. Hy gee nuwe lewe deur sy liefde, sodat daar mense sal wees wat my gaan lief hê en ek ook iemand gaan wees wat ander mense opreg gaan lief hê. Here, U ken ons gebrokenheid. Ek bid dat U ook deur U Gees vir ons herinneringe sal teruggee. Dankie dat ons ook met ons emosies na U toe kan kom, ons gebrek aan liefde en ook om liefde van ander te aanvaar.
Ek bid, Here, maak ons oë oop, dat U sê, ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. En vir die wonderlike prentjie van Jesaja, waar U kom, en ons aan die bors vashou, en ons weer veilig laat voel. Help ons op ons pad, vorm ons, en bly ons maak, Here. Amen. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die innige gemeenskap met die Heilige Gees is en bly met jou. Amen.